Dit is stilwordtyd rondom die woord van die Here en is my baie groot voorreg om hierdie mooi dag saam met jou te begin. Ek is Dominee Adrian Swart en ons gaan vanmôre saam lees uit die woord van die Here uit 1 Johannes 1 vers 5 tot 7. God is lig en daar is geen duisternis in hom nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in die duisternis, lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Maar as ons in die lig lewe soos hy in die lig is, het ons met mekaar deel aan dieselfde gemeenskap en reinig die bloed van Jesus, sy seun, ons van elke sonde. In hierdie wêreld is daar slegs twee maniere hoe om te lewe: in die lig en in die duisternis. Die meeste van die wêreld se mense lewe in die duisternis. Dis 'n lewe vol sonde, van verkeerde dade, van eiewilligheid, van kwaad doen. Maar iemand wat Jesus Christus waarlik leer ken het en die lig van God deelagtig geword het in sy lewe, kan nie meer in die duisternis lewe nie. Iemand wat in Jesus Christus glo en hom sy verlosser gemaak het, lewe in die lig van God. Die lig is die pad wat die Here wil hê ons moet kies. In die lig lewe ons volgens God se wil. Ons is gehoorsaam aan hom en ons doen wat hy vra. Jy kan nie in Jesus Christus glo en sê jy lewe in die lig, maar doen die werke van die duisternis nie. Dit pas nie by die ware geloof nie. As ons beweer dat ons aan hom deel het, kan ons nie in die duisternis lewe nie, want dan lieg ons. Ons moet in die waarheid lewe, in die lig lewe, op die pad wat Jesus Christus vir ons kom aandui het. As ons in die lig lewe, moet ons werke ook daarvan getuig. As ek en jy kinders van die lewende God is, moet ons werke doen wat goed en waar en mooi is. En ons doen dit tot eer van die Here. Dan het ons klaar gemaak met die dinge van die duisternis en met die werke van die duisternis. As ek en jy in Jesus Christus se lig lewe, soos wat hy in die lig is, dan het ons gemeenskap met Jesus. En die bloed van Jesus Christus sy seun reinig ons van al ons oortredinge. Hierdie nuwe dag lê voor ons, liewe vriende. Kom ons gaan kies om op die pad te lewe wat Jesus ons aangewys het. Ons lewe as kinders van die lig en ons doen die werke van die lig. So bou ons aan God se koninkryk en lewe ons tot sy eer. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is, aan U kom toe al die lof en die eer en die aanbidding van ons harte. Dankie Here dat U deur Jesus Christus die lig uit die hemel aan ons bekend kom stel het. Dankie dat U deur die kragtige werk van die Heilige Gees hierdie lig in ons lewens kom bevestig het. Laat ons elke dag as kinders van die lig lewe. Wil U uit genade al ons sondes vergewe. Was ons skoon in die bloed van Jesus en lei ons deur U woord en Gees om altyd die regte keuses te maak wat sal pas by kinders van die lig. In Jesus naam vra ons dit. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, liewe vriende, en mag die Here vir u seën.